Hier is waarom ek nie ontstiemmiddel soos Iliadin aanbeveel vir 'n toeneus nie. Ontstiemmiddel soos Iliadin werk gewoonlik baie vinnig en baie effektief vir 'n toeneus deur bloedvate in die neus te vernou. Wanneer die bloedvate vernou, verminder die bloedvloei na die geswelde weefsel in die neus, wat dan swelling en slijmproduksie verminder en die neusgange oopmaak. Na ongeveer 3 dae van voortdurende gebruik kan ontstiemmiddel soos Iliadin eintlik die teenoorgestelde effek hê en neusverstopping eintlik vererger. Nou die rede agter hierdie verskynsel is omdat jou neusweefsel baie vinnig afhanklik raak van die medikasie om bloedvate in die neus te vernou en om jou neus oop te hou. Wanneer die effekte van die ontstiemmiddel uitgewerk het, verwy die bloedvate en die neusweefsel swel selfs meer as tevore. Dit lei tot ernstige neusverstopping wat die gebruiker forceer om weer ontstiemmiddel te gebruik om verligting te kry, wat dan 'n bose kringloop veroorsaak. Hierdie konstante siklus van aanhoudende verwyding en vernouing van bloedvate veroorsaak dat die gebruiker aanhoudend hierdie medikasie moet gebruik om 'n verstopte neus te voorkom, wat lei tot verslawing. Langtermyngebruik van ontstiemmiddels kan ook ernstige skade aan jou neusseptum veroorsaak, wat ook kan lei tot permanente strukturele skade. Ontstiemmiddels soos Iliadin is ook nie veilig in pasiënte met hoë bloeddruk, sirkulasieprobleme, hartsiektes en glaukoom nie. 'n Veiliger alternatief vir 'n toeneus is 'n soutoplossing sproei of spoel saam met fluticasone neussproei soos Flomist. Alhoewel hierdie behandeling bietjie langer neem om te begin werk, gewoonlik 'n paar dae tot 'n week, bied dit 'n veiliger en 'n volhoubare oplossing vir 'n toeneus.